Jy's ingeskakel op die groot ontbyt. Nou ja, dit is Valentynsdag. So ons kan so bietjie konnie wees want liefde is in die lug. Nou daar was 'n kompetisie gewees wat Groot FM 90.5 gedryf het wat gevra het vir SMS'e. En as gevolg van die SMS'e kon ons 'n liefdespaartjie identifiseer. Dit is die Swart familie. Baie baie welkom by die groot ontbyt Mariska en Andrei. Baie baie dankie. Julle geweet dat julle eintlik op die kassie gaan verskyn. Glad nie. Ja. So wie's verantwoordelik vir die? Kom ons vra dalk eers dit. Ek. Is dit? So wat was in daai boodskap gewees? Hoekom is jy so lief vir jou man? Moet ek my boodskap lees? Jy kan 'n nuwe boodskap ook opmaak as jy wil. So ek het gesê dat behalwe dat hy my soulmate of my lewensmaat en my eggenoot en my beste maatjie is, is hy ook of dit wat eintlik die besonderste deel is die pappa wat hy vir ons kinders is. Oh wow. So vir die dames, julle kan sien skrikkeljaar daai boorde aanmoediging te wees. Net so vinnig as julle 'n boodskap van liefde vir die mense daar buite moet gee. Wat sou dit wees vir vandag? Dink ondersteuning elke dag by mekaar te wees en natuurlik liefde help baie daarmee. Natuurlik. Kommunikasie is nogal 'n redelike 'n belangrike punt, maar ek dink ondersteuning vir alles daar kinders in die huis is. Dit is definitief 'n pluspunt in jou huwelik as dit ook kan wees. Definitief. En dan is korrelgoedwasser ook. Ja. Hy som dit net so mooi op. Ja. Andre, die vraag is, het jy iets vir al gekoop vir Valentynsdag? Ek het ja. Het jy? Ja. Maar ons maak daai somme meer. Jy kan hierdie vraag gee so tussendeur. Baie dankie. So julle kan net rustig wees, ontspan en Willem, dis jou oom. Ek voel soos die derde wie. Soos die derde wie. Maar jy's eintlik ons het jou eintlik ingehuur. Want kyk, dit is eintlik soos 'n private show wil ek sê vir julle. So sit terug, geniet die liefde. Willem, ons sien daarna uit om die nuwe enkelsnit te hoor. Dankie. Liefde is blind. Liefde verdien meer as die beeld wat die oog ons laat sien. Liefde is mooi, dit het geen prys. Al het ons niks, het jy vir my gewys. Liefde soos die sal ons nie van mekaar kan skei nie. Liefde soos die sal ons nooit weer kry nie. Sterker weet ek, ons twee saam is beter. Oor en oor weer van voor sal ek kies liefde soos die. Dit aan mekaar beloof. Van mekaar kan skei nie. Liefde soos die sal ons nooit weer kry nie. Sterker weet ek, ons twee saam is beter. Oor en oor weer van voor sal ek kies soos die wat stukkies op sal tel as jy voel jy's gebreek. Wat jou van voor jy val, die vlakke vir jou wees. Met hart en mond sweer ek om net vir jou te leef, myself te gee. Soos die sal ons nie van mekaar kan skei nie. Ons sal dit nooit weer kry nie. Van mekaar kan skei nie. Liefde soos die sal ons nooit weer kry nie.
weer saam is. Peter, hoor en oor, wie van voor sal ek kies? Liefde soos die. Geluk. Hier is allemaal terug, dit was...